Goedemiddag Ratiens en welkom bij vandaagse les. Goed, vandaag gaan ons bykie kyk na die opsomming en ons gaan kyk na taalwerk. Julle het vandag assessering, so ons gaan net hier deur net om vir jou 'n idee te gee. Ons het dit al gedoen, maar net om weer daardeur te gee, te gaan en vir jou te wys by jou opsomming wat jy moet onthou en dan ook voorbeelde van die taalwerk te doen. Môre en Vrydag gaan ons werk deur jou vraestel van vandag, so dan gaan ons 'n memorandum doen, so maak asseblief seker as dat jy hom klaar maak en dat jy môre reg is dat ons daardeur kan werk. Goed, as ons eers kyk na opsomming, is dit belangrik om die instruksies van die opsomming te lees. Goed, so dit beteken wat moet jy doen en hoe moet hy lyk? Kom ons kyk na die eerste een. Hulle sê dat die som die eienskappe van vriendskappe in 7 sinne op. So dit is belangrik om te lees wat hulle vir jou vra. Goed, partymal kan die stuk oor 'n klomp goed gaan, maar jy moet lees wat hulle daar vir jou sê. Jy gaan dit partymal moet gaan soek. Dit hoef nie noodwendig van die eerste sin af te wees nie. Partymal kan dit hier in die helfte van die stuk eers begin. So jy moet lees wat hulle vir jou vra. Dan sê hulle skryf die punte, die feite puntsgewys neer en nommer die sinne van 1 tot 7. Goed, so jy weet, het gaan van 1 tot 7 wees onder mekaar. Jou opsomming mag nie langer as 70 woorde wees nie. Onthou, as jy woorde tel, as dit meer is as 70 woorde, dan daar waar dit eindig, waar dit 70 is, gaan jy nie verder punte kan kry nie. So sorg dat jou opsomming, dit kan minder as 70 woorde wees, maar nie meer as 70 nie. Dan dui die regte getal woorde aan die einde van die opsomming aan. So jy moet maar net tel en op die einde skryf, hoeveel woorde het jy gehad? Goed, so kom ons kyk bietjie. So jy moet kyk vir eienskappe van vriendskappe. Wat is belangrik van 'n opsomming? Jy moet hom ten minste daarom 2 keer deurlees, dan weet jy waaroor gaan dit. Ek gaan hom vandag net 1 keer deurlees, vir tyd, laat ons by die taalwerk ook aan uitkom, as jy dit in jou vraestel doen, maak seker jy lees dit ten minste 2 keer deur. Goed, en as jy nie verstaan wat daar aangaan nie, dan lees jy hom nog 'n keer deur. As jy hom 5 keer deurlees en jy verstaan dan eers wat daar aangaan, dan is dit ook reg. Maak seker jy weet wat aangaan in jou stuk wat jy lees, want dit help nie, jy moet 'n opsomming maak en jy weet nie eintlik waaroor die stukkie gaan nie. Goed. Kom ons kyk. Chommas, pelle of maatjies. Noem hulle wat jy wil, maar sonder hulle kan die meeste van ons nie klaarkom nie. Een tiener slaap met haar selfoon onder haar kussing, sodat sy nie belangrike SMS'e mis nie. 'N ander een kry meer as 100 boodskappe terwyl sy in die bed is. Volgens tieners is dit belangrik om beskikbaar te wees. Beskikbaar is available as jou vriende jou nodig het. Van die dinge wat vriendskappe laat werk, is eerlikheid, honesty. As jou hare lyk asof 'n voël daar 'n nes gemaak het, sal 'n goeie vriend dit vir jou op 'n mooi manier sê. 'N kennis sal nie so eerlik wees nie. Goed, so jou vriend sal vir jou sê, hoor jy, jou hare is bietjie deurmekaar, maar iemand anders gaan dalk net stil bly, of as jy vra hoe lyk my hare, gaan hulle vir jou sê, o, dit lyk mooi, maar eintlik lyk dit glad nie baie mooi nie. Goed. Dan, 'n vriend is iemand wat die lafste ding op die vreemdste tyd sal sê, net om te keer dat jy nie huil nie. Vriende sal mekaar deur dik en dun ondersteun. Ondersteun is support. Dikwels is vriende omtrent die hele dag saam. Hulle studeer saam, hulle study saam, oefen saam en kuier saam. Vriendskappe word versterk deur dinge saam te doen. Tieners praat eerder met hulle maats oor emosies en probleme as met hulle gesinslede. Deur te praat word negatiewe emosies verwerk. In ons moderne samelewing is veiligheid 'n absolute prioriteit. Jy moet veilig wees in die huis, op straat en tussen mense. Maats met dieselfde waardes as jy verskaf 'n gevoel van veiligheid en sekuriteit. 'N verskeidenheid vriende help om 'n goeie vriendekring te bou. Deesdae is jy in 'n kliek. Saam met jou in die kliek is jou BFF. Goed. So hulle vra nou hierso, jy moet die eienskappe van vriendskappe opsom. Goed, so wat is 'n vriendskap? Goed, so kom ons kyk, waar gaan ons begin? Een tiener slaap met haar selfoon onder haar kussing, sodat sy nie belangrike SMS'e mis nie. 'N ander een
kry meer as 100 boodskappe terwyl sy in die bed is. Volgens tieners is het belangrijk om beskikbaar te wees as jou vriende jou nodig het. Goed, so wat is belangrijk in daai sin? Dit is belangrijk om beskikbaar te wees as jou vriende jou nodig het. Goed, so you have to be available if your friends need you. Dan die tweede een, van die dinge wat vriendskappe laat werk, is eerlijkheid. Goed, as jou hare lyk of 'n voel daar nes gemaak het, sal 'n goeie vriend dit vir jou op 'n mooi manier sê, 'n kennis sal nie so eerlik wees nie. So wat is belangrik hê? Eerlikheid, honesty. 'N Vriend is iemand wat die lafste ding op die vreemdste tyd sal sê, net om te keer dat jy nie huil nie. Vriende sal mekaar deur dik en dun ondersteun. Goed, so hier sal ons sê, vriende sal mekaar deur dik en dun ondersteun. They will support each other. Dan dikwels is vriende omtrent die hele dag saam, hulle studeer saam, oefen saam en kuier saam. Vriendskappe word versterk deur dinge saam te doen. So, die belangrikste hierso is, vriendskappe word versterk deur dinge saam te doen. Dan tieners praat eerder met hulle maats oor emosies en probleme as met hulle gesinslede. Deur te praat word negatiewe emosies verwerk. Goed, so hierdie deel gaan, mens moet praat, sodat jou negatiewe emosies verwerk kan word en tieners praat eerder met hulle maats. In ons moderne samelewing is veiligheid 'n absolute prioriteit. Jy moet veilig wees in die huis, op straat en tussen mense. Maats met dieselfde waardes as jy verskaf 'n gevoel van veiligheid en sekuriteit. Goed. So maats verskaf 'n gevoel van veiligheid en sekuriteit. En aan die laaste een, verskeidenheid vriende help om 'n goeie vriendekring te bou. Deesdae is jy in 'n kliek, saam met jou in die kliek is jou BFF. So 'n verskeidenheid vriende, verskillende vriende help om 'n goeie vriendekring te bou. Goed, so kom ons kyk. Ons het nou 7 eienskappe daar. Nou wat is belangrik by 'n opsomming wat jy moet onthou? Wat baie belangrik is, is dat jy jou eie woorde moet gebruik. So dit beteken, jy moet die sinnetjie bietjie verander, sodat dit nie net dieselfde woorde is as wat hulle gebruik het nie. So as ons kyk na ons eerste een, ons het gesê, is belangrik om beskikbaar te wees as jou vriende jou nodig het. Goed, so hoe gaan ons dit in ons eie woorde sê? Jy gaan daar sê, wees beskikbaar as jou vriende jou nodig het. Wees beskikbaar as jou vriende jou nodig het. So jy kan sien, ek gebruik dieselfde woorde, maar ek skommel dit, ek mix dit bietjie, ek skuif dit bietjie vorentoe. Goed, wees beskikbaar as jou vriende jou nodig het. Dan hierdie een, dit is belangrik om eerlik te wees. So eerlikheid is baie belangrik. Eerlikheid is baie belangrik. Gedaan, hierso sê hulle, vriende sal mekaar deur dik en dun ondersteun. Ondersteun mekaar deur alles. Ondersteun mekaar deur alles. Vriende ondersteun mekaar deur alles. Goed, so kan julle sien, ons gebruik dieselfde woorde, maar ons meng dit net bietjie, ons skuif die woorde, sodat dit nie dieselfde sin is as wat hulle gebruik het nie. Dan, vriendskappe word versterk deur dinge saam te doen. Deur dinge saam te doen, word vriendskappe versterk. So sien weer eens, ons vat daai deel van die sin, deur dinge saam te doen, word vriendskappe versterk. En ons meng net bietjie die volgorde van die woorde. Goed, dan die volgende enetjie. Deur te praat word negatiewe emosies verwerk, so jy kan sê verwerk negatiewe emosies deur te praat met vriende, deur met vriende te praat. Verwerk negatiewe emosies deur met vriende te praat. Aan hierdie een, maats met dieselfde waardes as jy verskaf 'n gevoel van veiligheid en sekuriteit. Dis belangrik om veilig te voel saam met maats. Of veiligheid en sekuriteit word geskep saam met maats wat dieselfde waardes as jy het. So jy kan die sin net bietjie verander, maar dit moet nog steeds min of meer dieselfde sê. En dan jou laaste een, verskeidenheid vriende help jou om goeie vriendekring te bou. 'N Goeie vriendekring
bestaan uit een verscheidenheid vrienden. Een goede vriendenkring bestaan uit een verscheidenheid vrienden. Goed, so daar heb je dan je 7 punten, je tel al je woorden en je schrijft je woorden aan die onderkant neer en je zorgt dat het minder als 70 is. Goed, waarvoor gaan je punten krijgen? Je gaan 7 punten krijgen voor je feiten, so 1 punt voor elke feit. Dan die andere 3 punten, je gaan 1 krijgen als jij dit recht geschreven, dus vol zinnen en in je eigen woorden. Je gaat nog een punt krijgen als het onder elkaar een puntsgewijs 1 tot 7 genomen is. En ook als je jouw aantal woorden dan onderaan geschreven hebt. So, dit alles gaan via 10 punten geven. Goed, graad 10. Dan die volgende enetjie wat ons bijkom is jouw taalgedeelte. Nou, die begripstoetsgedeelte kan ons niet deurgaan. Ons kan het deurgaan, maar elke begripstoets gaan verskil. Goed, so wat belangrijk is bij je begripstoets, je moet tenminste net 2 of 3 keer om deurlees en verstaan waar het gaan, en dan moet je die antwoorden gaan zoeken en die vraag recht beantwoord. Goed, die taalgedeelte, dit is iets wat jy moet kan, wat jy kan leren en wat jy moet verstaan, so dit is hoekom ons die taal kan deurgaan, want daar is baie keer dieselfde type vraag wat gevra word. So kom ons kyk bietjie. Hierdie een gaan oor 'n advertensie. Nou, jy gaan typische advertentie kry en dan een strookiesprent ook, een comic strip. Goed, so jy sal altyd dit hê en dan word jou taalvraag daar oor gevra. So die eerste een, die taalvraag wat volg is oor die onderstaande advertentie, is op die onderstaande advertentie gebaseer, opsetlike taalfoute kom voor. Bestudeer die advertentie onder en beantwoord die vraag wat volg. So kom ons kyk eerst bietjie na die advertentie. Goed, ons kan sien hierso, dis een vliegtuig, maar is ook een trolley en daar is yskaste met kos in. Dan staan op flysaa.com. Goed, hier sê hulle, gee jou trolley vleels. Vleels beteken vlerke. Jy kan nou vir jou SAA vliegkaartjies by enige deelnemende Pick n Pay winkel betaal. Bespreek net op flysaa.com. Voorsien jou Pick n Pay verwysingsnommer, dis 'n reference number, by die betaalpunt, betaal vir jou kaartjie en jy sal in die wolke wees. Dit was nog nooit makkeliker om met SAA te vlieg nie. Besoek flysaa.com of skakel 0861606606 vir meer inligting. Bepalings en voorwaardes geld. Goed, daar is terms and conditions apply. Goed, so kom ons kyk bietjie wat vra hulle. 3.1. Gee die enkelvoud singular van vliegkaart kies. Wat gaan die enkelvoud, die singular wees van vliegkaart kies? Dit gaan wees vliegkaart kie. Vliegkaart kie. So jy vat net die S weg. Dan skryf jy volgende sin oor in die teenwoordige tyd, present tense. Dit was altyd moeilik om met SAA te vlieg. So wat gaan ons verander? Was moet ons verander na nou toe. Dit is altyd moeilik om met SAA te vlieg. Dit is altyd moeilik om met SAA te vlieg. Dan 3.3. Kies die korrekte antwoord tussen hakies. Gee jou trolley vleels is 'n voorbeeld van denotasie of konnotasie. So wat is denotasie en wat is konnotasie? Konnotasie is jy maak 'n connection, so dit is figuurlik. Jy konnoteer iets, jy maak 'n connection daarmee, dit is figuratively. So figuurlik is konnotasie. Denotasie is letterlik. Goed, literally. Goed, so kom ons kyk, gee jou trollies vleels. Sê vir my, is dit 'n voorbeeld van denotasie? Is dit regtig, gee jy regtig vir jou trolley vlerke? Of is dit 'n voorbeeld van konnotasie? Is dit figuurlik? So wat sê julle, denotasie of konnotasie? Hierdie gaan 'n voorbeeld wees van konnotasie. So dis net figuurlik, dis nie regtig nie. Dan gebruik die homoniem, homoniem, homo, selfde, niem,
Hy word dieselfde gespel, maar het 'n ander betekenis. So gebruik die homoniem van geld in 'n volsin, sodat dit 'n ander betekenis hê. Goed, hulle sê bepalings en voorwaardes geld. Goed, nou moet ons hom gebruik in 'n sin wat hy 'n ander betekenis het. So dan gaan ons sê geld soos in money. Ons gaan sê, jy het geld nodig om kos te koop. Of enige sin met geld, wat beteken money. Dan 3.5. Skryf die volgende sin oor in die infinitief. Ons weet die infinitief gaan wees om te. Jy sal in die wolke wees. Jy moet so begin. Jy behoort. So hoe gaan ons daai sin skryf? Jy behoort in die wolke te wees. Jy behoort in die wolke te wees. Goed, ons gaan nie sê jy behoort om in die wolke te wees nie. Ons gaan net sê jy behoort in die wolke te wees. Goed, dan kies die antwoord. Skryf net die vraag nommer neer. Jy sal in die wolke wees. Wat beteken dit? Dat jy hoog sal vlieg? Jou vlerke sal geknip word? Jy sal baie gelukkig wees of jy baie sal beklei. Goed, as ek vir jou sê, jy gaan in die wolke wees as jy dit hoor. Onthou, dit is 'n idioom en ons het gesê, idiome is figuurlik. Het is nie regtig so nie, dit is net figuurlik. So, as ek vir jou sê, jy gaan in die wolke wees, het gaan nie sê, jy gaan hoog vlieg nie, ook nie, jou vlerke sal geknip word nie. Jy sal baie beklei ook nie, jy gaan baie gelukkig wees, nommer C. Jy sal in die wolke wees, beteken jy gaan baie bly wees of jy gaan baie gelukkig wees. Dan 3.7, gee die antoniem, die teenoorgestelde van die vetgedrukte woord. Dit was nog nooit maklik om met SAA te vlieg nie, teenoorgesteld van maklik. Kom ek kyk weer bietjie, kom ek kyk bietjie wies hierso. Gaan jy bietjie antwoord? Nolentando? Goed. Kom ek kyk bietjie of jy wil antwoord. Dit was nog nooit maklik om met SAA te vlieg nie. Wat is die antoniem vir maklik? Antoniem vir maklik? So die teenoorgestel as van maklik is wat? Goed, die teenoorgesteld van maklik is, moeilik, moeilik. Goed, dan skryf die volgende sin in die verlede tyd, past tense. Jy kan jou SAA vliegkaartjies op die internet bespreek. As jy kan, en ek sê vir jou dis verby, dan sê ek, jy kon jou SAA vliegkaartjies op die internet bespreek het. Jy kon jou SAA vliegkaartjies op die internet bespreek het. Goed, dan die volgende kies die korrekte woord tussen hakkies. Daar is nog baie mense wat nie weet hoe om kaartjies op die internet te bespreek nie, of wat nie ken hoe om kaartjies op die internet te bespreek nie. Wat nie weet nie, of wat nie ken nie. Dit gaan wees wat nie weet nie. Wanneer gebruik ons ken, ken is as dit gaan oor, ken jy daardie mens? Goed, so as, maar as mens iets moet onthou, dan gaan jy sê, dis, maar, of jy moet, dan gaan ek sê, ek weet nie. Ken gaan wees, ken jy vir Pietie, of ken jy die meneer? Goed, dan ken jy iemand. Weet gaan beteken, daar's baie mense wat nie weet hoe om kaartjies op die internet te bespreek nie. Goed, daar is een verskil tussen die twee. Dan 3.10, hoe vestig die adverteerder ons aandag op die trolley? Wat laat jou die trolley raak sien? Hoekom sien ons die trolley raak? Wat maak dat hulle dit beklemtoon? Die trolley het vlerke. So, ons sien dadelijk die trolley raak, want ons sien die vlerke. Goed. So dit is een makkelijke 10 punt en onthou dis taalwerk, so dit is goed wat jy voor kan leer. Jy moet weet wat is een homoniem en een antoniem en teenwoordige tyd en verlede tyd. Goed.
So kom ons kyk na die volgende een. Nou is hier 'n strookiesprent, dis jou comic strip. Die taalvraag wat volg is op die onderstaande strookiesprent gebaseer. Voer die instruksies by elke vraag uit. Tyno, jy gaan dit stuur net so daar waar jy jou assessment kry, waar jy jou assessering kry. Jy gaan dit net terugstuur soontoe. Goed. Of nee, ek jok vir jou. Jy gaan jou assessering doen en dan gaan ons môre gaan ons saam die memorandum doen. So hierdie is vir jouself. Dit is nie dat jy dit gaan instuur en ek dit gaan merk nie. Jy gaan dit môre self merk as ons daardeur gaan. Goed. Maar dis belangrik dat jy dit asseblief moet doen sodat ons kan sien. Ek gaan vir julle vrae vra en julle gaan dit vir my antwoord. Goed. So môre gaan jy dit by jou hou, jou vraestel wat jy geantwoord het en dan soos wat ek vir jou die vrae vra, gaan ek vir julle kans gee om dit vir my te antwoord. So dit is hoekom dit belangrik is dat jy dit moet doen. Goed, so jy doen jou assessering op 'n blaai of as jy dit op 'n rekenaar of iets wil doen, is dit ook reg, maar jy kan dit neerskryf en dan môre as ons deur die memorandum gaan, dan gaan jy dit self merk. So dan gaan jy vir my jou antwoorde gee. Goed. So ek gaan definitief kan sien of jy dit gedoen het, want as jy nie vir my antwoorde gee nie, weet ek jy het nie probeer nie. So dit is om jou te help sodat jy kan sien waarmee sukkel jy. Goed, so asseblief gaan doen dit sodat ons kan sien aan die einde as jy gesukkel het met sê nou maar met voegwoorde, dan kan ons dit weer doen of met verlede tyd of so, dan kan ons mooi sien waar moet jy nog bietjie ekstra werk kry sodat jy kan beter doen. Goed. Ons kyk na die strookiesprent gegaan. Jammer liefie, Willie, jou groot lomp gek. Lomp is clumsy, nê? Kyk wat het jy gedoen. My arme beeld van Venus de Milo, snyf. Dit het aan my ouers behoort en toe aan my vir 65 jaar. Goed, so wat het gebeur? Hy het die beeldjie van haar gebreek. Ek het gesê, ek's jammer liefie, jou onbeholpe gek. Ek het dit al 65 jaar en daar was nie 'n skapie aan nie. En nou, kyk nou, die kop is afgebreek. Dan sê hy, not the dam, wie het dan die arms afgebreek? So die beeldjie het nie arms nie, nê, maar hy is so gemaak. Hy vra, wie het dan die arms afgebreek? Goed, dan sê hulle daaronder, die Afrodite van Melos of die Venus de Milo is 'n antieke, is 'n ancient Greek beeld. Dis 'n antieke Griekse beeld. Dit beeld skoonheid en liefde uit. Die beeld se arms is nie volledig nie, so hy het nie arms nie. Goed, dan kyk ons by 4.1 in rampie 2. Kom ons kyk waar's rampie 2, hierso is hy. Sien ons dat Tant Minnie baie wat is? Is sy baie opgewonde? Is sy hartseer? Is sy bekommerd? Of is sy ligsinnig? Wat die een? A, B, C of D? Opgewonde? Is sy excited? Is sy hartseer? Is sy sad? Is sy bekommerd? Is sy worried? Of is sy ligsinnig? Ligsinnig beteken, jy maak 'n grap van alles. Jy is nie ernstig nie, jy is ligsinnig. So wat die een dink julle is dit? Is sy opgewonde, hartseer, bekommerd of ligsinnig? A, B, C of D? Goed, ons kan sien in daai rampie sy huil. So dit sê sy is hartseer. So dit is B, sad, hartseer. Dan nommer 4.2, gee die vergrotende trap van groot. Goed, trappe van vergelyking. Dis reg. Skus, ek het 'n bietjie laat gesien jy antwoord. Nolitande. Goed, ons kyk gaan na die trappe van vergelyking. Ons kry die stellende, vergrotende en oortreffende trap. Goed, nou kyk ons, wat is groot se trappe van vergelyking? Groot, beter, beste. So, die vergrotende trap is die middelste een. Tant Mimi is beter as oom O. Groot, groter, grootste. Ekskuus, ek dink aan goed. Groot, groter, grootste. Nou sê hulle daar, Tant Minnie is groot as oom Willie, Tant
Minnie is groter as oom Willie. Goed, sy is bietjie groter as oom Willie. Goed, dan 4.3, kies die korrekte woord tussen hakies. Willie is beholpe of onbeholpe? Wat een gaan dit wees? Is hy beholpe of is hy onbeholpe? Beholpe beteken hy help. Onbeholpe beteken het hy kan nie help nie. So as jy beholpe is, dan kan jy iemand help. As jy onbeholpe is, dan kan jy nie iemand help nie. So wat is hy? Beholpe of onbeholpe? Ja, hy is onbeholpe. Onthou, on beteken altyd nie. So as het iets is wat negatief is of wat sleg is, dan is het on. Goed, so ons kan sien, hy help nie baie nie, so hy is onbeholpe. Goed, dan kyk ons by 4.4, skryf die volgende sin in die verlede tyd. Willie groet vandag vir Tant Mimi. Wat gaan ons sê? Willie? Hoe gaan ons dit in die verlede tyd skryf? Willie groet vandag vir Tant Mimi. As hy dit gister gedoen het, wat gaan ons sê? Willie? Probeer weer. Het, dat sê. Willie het gister vir Tant Minnie. En hoe gaan hy eindig? Willie het gister vir Tant Minnie. Wat de woord gaan ons dan gebruik? Willie groet vandag vir Tant Minnie. Willie het gister vir Tant Minnie. Gegroet. Mooi. Goed, dan verander die volgende sin in 'n vraagsin. Jy het die arms gebreek. Verander dit na 'n vraagsin toe. Begin so, wie? So wat gaan ons sin daar wees? Jy moet hom verander na 'n vraagsin toe. Wie het die arms gebreek? En waarmee eindig hy? Vraagteken, mooi. Goed. Dan 4.6, verbind die volgende sinne met die voegwoorde tussen hakies. Jy kan huis toe gaan, jy het die glasstukke opgetel, nadat. Jy kan huis toe gaan, nadat jy die glasstukke opgetel het. Goed. Jy kan huis toe gaan, nadat jy die glasstukke opgetel het. So kyk mooi, as jy voegwoord gebruik, kyk, baie keer gaan die tweede sin se woordorde gaan verander. So jy moet die tweede sin se woorde bietjie verander. Goed, so jy kan huis toe gaan nadat jy die glasstukke opgetel het. So het gaan aan die einde van die sin staan. Goed, dan 4.7. Skryf die volgende sin in die toekomende tyd. Future tense. Ek het die beeld omgestamp. Hoe gaan hy lyk? Ek sal die beeld, wat dan? Ek sal die beeld, gaan ek sê, ek sal die beeld omgestamp. Wat gaan ek sê? Ek sal die beeld. Omstamp. Goed, ek sal die beeld omstamp. So ons gaan net die ge uithaal, want dit is verlede tyd. Goed. So, ons gaan sê, ek sal die beeld omstamp. Goed, omstamp. Is reg. Goed, dan skryf die volgende sin in die ontkennende vorm. Dit beteken, jy moet sê, dit is nie so nie. Tant Minnie het die beeld sy arms afgebreek. Wat gaan ons daar sê? Tant Minnie het... Goed, kyk gou mooi, die ontkennende vorm. So, ontkennend, ons hou dit dieselfde tyd, maar ons gaan twee woordjies insit. Ons gaan sê, dit is nie so nie. So, wat gaan ons sê? Tant Minnie het die beeld sy arms afgebreek. Tant Minnie het
nie die beeld sy arms afgebreek, waarmee gaan hy eindig? Altyd twee nies. So ons gaan sê, Tant Minnie het nie die beeld sy arms afgebreek, nie. Ok, so ontkennend beteken, jy sê, dit is nie so nie. Tant Minnie het nie die beeld sy arms afgebreek, nie. Goed, so skryf vir jou daar ergens. Ontkennend beteken nie, nie. Jy moet altyd twee nie's hê. Goed, dan 4.9, vorm 'n samestelling van die woord tussen hakies. Wil jy die beeld van die spieël en tafel afgestamp? Wat gaan daai samestelling wees? 'N samestelling beteken ons moet dit een woord maak. So, hoe gaan ons daai skryf? Willie het die beeld van die spieël en tafel afgestamp. Spieël, tafel, mooi, baie mooi. Goed, dan 4.10, oom Willie weet nie dat die beeld sy arms nie volledig is nie. Motiveer. So wat beteken dit? Oom Willie weet nie dat die beeld so moet lyk nie. Hy weet nie die beeld wat nie arms het nie is reg. Hy moet so lyk sonder arms. So hulle vra motiveer. Hoe weet ons dit is so? Hoe weet ons dit is so? Hulle sê daarso, oom Willie weet nie dat die beeld sy arms nie volledig is nie. Motiveer. Goed, oom Willie dink die arms het afgebreek. Dit is hoekom hy sê not the dam, weet dan die arms afgebreek. Goed. So, hulle vra daarso, oom Willie weet nie dat die beeld sy arms nie volledig is nie. Dit beteken die beeld is so gemaak, hy moenie arms hê nie. Dan vra hulle, hoe weet ons oom Willie weet dit nie? Want hy dink die beeld sy arms het afgebreek. Hy dink die beeld sy arms het afgebreek. Dit is hoekom. Goed. So kom ons kyk maar die volgende enetjie. Hoekom spin katte? Spin is 'n natuurlike instink wat katte het. Pasgebore kaaitjies, dit beteken kaaitjies wat nou net gebore is, pasgebore, newborn, spin nog voor hulle oë oop is. Dit klink byna soos 'n sag dreunende motor. Maar hoekom spin katte? Spin, dit is die geluid wat 'n kat maak, né? Nee? The sound a kitten makes. Die sag geluid in hulle kele, in their throats, lei tot die afskeiding, the excretion, van natuurlike chemiese stowwe, wat endorfine genoem word, endorphins. Endorphins, it is something that makes you feel good, it's a feel good hormone. Die stof help die kat ontspan. Ontspan is relax. Die sagte geluid kan gespanne of siek katte help om hulle self te kalmeer en gesond te laat word. Gelukkige katte spin want hulle is tevrede met hulle omgewing en baie lief vir jou. Goed, so kom ons lees hom net weer. Spin is 'n natuurlike instink wat katte het. Pasgebore katjies spin nog voor hulle oë oop is. Dit klink byna soos 'n sag dreunende motor. Maar hoekom spin katte? Die sag geluid in hulle kele lei tot die afskeiding van natuurlike chemiese stowwe wat endorfine genoem word. Die stof help die kat ontspan. Die sagte geluid kan gespanne of siek katte help om hulle self te kalmeer en gesond te laat word. Gelukkige katte spin, want hulle is tevrede met hulle omgewing en baie lief vir jou. Goed, kom ons kyk wat vra hulle. Gee die verkleiningsvorm van motor. Wat is motor se verkleiningsvorm? Die verkleiningsvorm van motor, wat gaan dit wees? Motor en dan sy verklein woord is motor chi. Motor chi.
Dan 5.1.2, gee die enkelvoud, singular, van oe. Wat is oe se enkelvoud? 1, maar 2 oe. So as ons praat van 1, dan is dit 'n oog. Die enkelvoud van oe is oog. Enkelvoud, singular. Dan kies die korrekte woord tussen hakies. Party katte ly of ly aan ongeneeslike siektes. Goed. As ek vir jou sê ly, L-E-I, die eerste een, dan gaan ek vir jou sê ek ly jou na die bank toe. So dit wil sê I'm leading you. Ly. As ek vir jou sê L-I, die tweede een, dan sê ek soos daai een, party katte ly aan 'n ongeneeslike siekte. So dan ly jy aan 'n ongeneeslike siekte. So dis die tweede een. Dan 5.1.4. Gee die korrekte vorm van die woord tussen hakkies. Die sag geluid in hulle kele. Ons gaan nie sê die sag geluid nie, ons gaan sê die sagte geluid. Sagte geluid in hulle kele. Goed, 5.1.4, sagte. 5.1.5. Gee die antoniem, die teenoorgestelde van siek. Wat is siek se antoniem? As jy nie siek is nie, is jy? Wat gaan dit wees? Antoniem, teenoorgestelde van siek. As jy nie siek is nie, is jy? Gesond. Gesond. Goed, die antoniem van siek, gesond. Dan 5.1.6, voltooi die sin deur die regte voornaam woord in te vul. Die mannetjie skat rek uit voordat hy stadig verder stap. Voornaam woord. Nou, dit gaan in die plek van sy naam wees. Ek gaan nie sê die mannetjie skat rek die mannetjie skat uit nie, ek gaan sê die mannetjie skat rek hom. Die mannetjie skat rek homself uit voordat hy stadig verder stap, of die mannetjie skat rek hom uit voor hy stadig verder stap. Dan 5.1.7, kies die korrekte antwoord. Die leesteken aan die einde van die sin is 'n vraagteken of 'n uitroepteken. Maar hoekom spin katte? 'n Vraagteken of 'n uitroepteken, daai is 'n vraagteken. Dan 5.1.8, gee die intensiewe vorm van die woord tussen hakies. Intensiewe vorm, baie rooi is bloedrooi. So dan 'n pasgebore kaaitjie is blind, baie blind is stokblind. Stokblind. Dan voltooi die vergelyking 5.1.9, vergelyking soos. Hy het 'n emmer water op hom uitgegooi. Nou is hy so nat soos 'n. Nou is hy so nat soos 'n. Ekskuus, laat ek net gou-gou hier na die antwoorde toe gaan vir julle. Goed. Kom ons kyk gou hierso. Goed, ons is hierso. Stokblind en dan, nou is hy so nat soos 'n kat. So nat soos 'n kat. Of jy, ja, dit gaan maar wees so nat soos 'n kat. Dis 'n baie snaakse een, ons gebruik hom nie baie nie, nê. So nat soos 'n kat. Goed. Dan kies die korrekte betekenis van die idioom. So nou weet ons idioom, so dis figuurlik. As die muis, as die kat weg is, is die muis baas. Onthou ek het vir julle gesê, dit beteken soos as jou ma of jou pa nie by die huis is nie, dan dink jou ouer boetie of sussie, hulle is die baas. So kom ons kyk. Die muis is nie bang vir die kat nie.
Die muis is baas van die huis as die kat nie daar is nie. Kinders luister nie na hulle ouers nie, of as die ouers weg is, maak die kinders soos hulle wil. Nommer D. As die ouers weg is, maak die kinders, want hulle is dan die muise, nê. As die ouers weg is, maak die kinders soos hulle wil, want jy gaan nie vir jou ou boetie of ou sussie luister, nê. Dan verdeel die woord tussen hakies in lettergrepe. Bijvoorbeeld katholiek se lettergrepe. So ek wil net gaga hierdie skuif. Lyk jy vir my of ek kan nie. Goed. Ai. Kom ek probeer om net gaga weer terug skuif. Dat ons kan sien wat daar staan ten minste, nê. Goed. Die katte slaap in die kattebak van die motor. So ons moet kattebak in lettergrepe opdeel. Onthou, 'n lettergreep is soos ons ontspel. 'N klankgreep is dit wat ons hoor. So hoe ons om dit wat ons hoor, 'n lettergreep is wat hoe ons ontspel. So kattebak gaan wees kat te bak. Kat te bak. Goed, dan 5.1.12. Skryf die volgende sin in die indirekte rede. Die seun sê, my kat spin tevrede. Dan gaan ons die aanhalingstekens wegvat en ons gaan sê, die seun sê dat sy kat tevrede spin. Mooi. Mooi no lutande. Die seun sê dat sy kat tevrede spin. Onthou jou werkwoord, jou verb gaan na die einde van die sin toe. Your verb is moving to the end of the sentence. Dan 5.1.13, skryf die volgende sin in die leidende vorm. Die veearts het die kat op sy bout ingespuit. Goed, onthou die leidende vorm, dit is passive, dis die passiewe vorm. So dan gaan ons sê die kat, dis die verlede tyd, so ons gaan sê die kat is deur die veearts op sy bout ingespuit. Die kat is deur die veearts op sy bout ingespuit. Goed, 5.1.14, dink jy 'n kat behoort in die huis te slaap? Motiveer jou antwoord. So jy kan daar sê, ja, ek dink hy moet in die huis slaap, of nee, en jy gaan sê, hoekom jy so sê. So as jy sê, ja, want hy is skoon en hy gebruik 'n katbak, of jy kan sê, nee, jy dink hy moet buite slaap, want hy gaan in die huis mors of iets. So jy kan sê, hoekom jy, wat jy wil, ja of nee, en hoekom jy so sê. Goed, teks G gaan ons die volgende keer behandel. Ek wil hê julle moet asseblief onthou, gaan doen jou assessering vandag. Skryf jou antwoorde neer en probeer asseblief om dit so goed as moontlik te doen. As ons dit môre deurgaan, dit ek gaan vir jou vra hoeveel het jy aan die einde. So jy gaan vir my jou punte moet optel sodat ek kan sien hoe jy gedoen het. En dat jy vir my kan sê waar het jy al jou punte verloor of waar het jy goed gedoen. Goed, so gaan doen jou assessering vandag en dan môre en Vrydag gaan ons dit merk. So sorg dan dat jy jou blaai wat jy dit opgedoen het by jou het en dat ons dit kan merk en dat jy vir my kan sê hoeveel jy het vir elke vraag. Goed, en onthou môre, ek gaan vir julle vrae vra, so julle moet antwoord. Jy gaan moet antwoord, ek gaan nie vir jou die antwoorde gee nie. So sorg asseblief dat jy betyds inskakel en dat jy reg is om te antwoord. Goed, dan moet jylle, dat ek net eers hier so kyk, so ons gaan hierdie ander deel, sal ons 'n ander dag doen. Goed, graad 10, daar is die YouTube kanaal Africa 10 Geeks, as jy van die lesse gemis het en jy kan nie onthou nie, dan kan jy daar gaan kyk weer, dit is op YouTube. Dan moet julle baie lekker middag hê en dan gaan ek môre weer met julle praat, dan gaan ons die vraestel behandel. Goed, tot ons graad 10, lekker middag.